Weet jy wat is die verhouding tussen jou spiere en jou geraamte? Het jy ooit geweet dat daar 'n verhouding is? Jou spiere moet jou lyf 100% kan regop hou, van jonk tot oud. Maar as jou spiere nie in harmonie saamwerk nie, gaan hulle jou geraamte in 'n slegte postuur intrek, wat met tyd net eenvoudig sal aanhou vererger tensy jy bewus is daarvan en dan aktief 'n plan maak om dit reg te stel. Baie keer lyk dit of ouer mense net korter raak. Julle moes dit al gesien het. Maar die waarheid is egter nie dat hulle korter raak nie, dit is dat hulle spier-geraamte verhouding nie reg is nie. Nou lyk hulle korter as wat hulle werklik is. As jy daai persoon net weer kan vat en hulle die regte oefeninge kan gee wat hulle liggaam sal verleng, sal hulle weer langer lyk. Jou liggaam bevat werkerspiere en stabiliserende spiere. Nou moet jy fokus, want hier kom belangrike inligting. Die een groep is geneig om te hard te werk en styf te word, terwyl die ander groep is geneig om permanent vakansie te hou en swak te word. As ons nie aktief aandag gee aan daai stabiliserende spiere wat swakker word nie, kan dit slegte nagevolge in hê vir jou lyf. Stywe en verkorte werkerspiere wat jou geraamte in een rigting trek en swak stabiliserende spiere wat nie weerstand gee in die teenoorgestelde rigting nie, lei nie net tot 'n slegte postuur nie, maar veroorsaak dan ook swak biomeganika in jou lyf. As jou geraamte, spiere, senings en ligamente nie reg saamwerk nie, mag daar dalk net vir jou 'n pynvolle toekoms voorlê vir jou ou dag. Gewone tradisionele sporte en gyms fokus nie noodwendig op die aktivering van daai stabiliserende spiere nie. En in baie gevalle oorwerk dit net die verkeerde spiere wat jou probleem kan vererger. Om te verseker dat jy op jou ou dag nog mooi regop lank en trots kan staan, moet jy nou al begin werk maak daarvan om jou geraamte op die regte manier die regte ondersteuning te gee. By Dansation sal ons jou leer hoe om daardie swak spiere weer te versterk en die oorwerkte spiere lekker te kan strek. Jou liggaam is 'n tempel van God. Versorg hom goed.